Je een koffie alsjeblieft. Lekker hoor jy. Sandra, ek was vandag daar by die hair salon. Ek het dit verander as jy nou bly is. Dit wat jy wou gehad het, kyk nou. Kyk nou, 3 ure onder die draai gesit. Ja, na 3 ure. Wat so van die twak in hier Vanessa? Ha. Hoe bedoel jy dis twak, Sandra? Dit is 3 ure gewees, man. Nee, Vanessa, asjeblief, te kollega herre. Sandra, dit is relaxe gewees ook. Relaxe? Daai was relaxe nie. Jou moer! Jou ma